Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd hier saam. Ons is besig om te kyk na die opgestaande Jesus se woorde vir jou en my hier tussen sy opstanding en sy hemelvaart. En wat het hy sy disippels geleer in daai tyd? Ons kyk hier na waar Jesus die visse vermeerder het wat hulle gevang het en dan ontbyt saam met sy disippels geniet het. Johannes 21:10 sê, bring van die vis wat julle so pas gevang het. Simon Petrus het in die boot geklim en die net aan die land getrek. Dit was vol groot visse, 153 van hulle. Al was daar so baie, het die net nie geskeer nie. Jesus het hulle uitgenooi, kom kry ontbyt. Nie een van sy disippels het gewaag om hom te vra, wie is u nie? Hulle het net geweet dat dit die Here is. Jesus het nader gekom, die brood geneem en hulle uitgedeel, net so ook die vis. Dit was reeds die derde keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het, nadat hy uit die dood opgewek is. Hierdie woorde weer, hulle het net geweet dit was hy. As ek en jy dan net so kan leef, nee, nie so baie vrae vra. Nie een het dit gewaag om te vra, is dit u nie? Hulle het net geweet dit was hy. Ek dink deel van die storie wat amazingly wonderwerk is, is die 153 groot vis dat die net nie geskeer het nie. Ek dink daar is nogal 'n rede hoekom die Bybel dit sê, die net het nie geskeer nie. Daar is baie keer dat mense bang is vir die seën van die Here. En hulle sê ons moet pas op vir die seën van die Here, want dit maak ons hoogmoedig en ons dink dit ons eie krag en goed. Hier skryf Johannes iets van, hy het geweet die seën van die Here het die net nie laat skeer nie. As dit in eie krag was, dan het die net geskeer. As ons maatskappye besighede opbou, as ons gesin, huwelike kinders opbou en ons dink is alles in ons eie krag, dis wanneer ons groot kop kry. As ons dink ek het dit gedoen, ek het hard gewerk, ek het my efforte gesit. Die disippels kon dit dink want hulle het reg deur die nag probeer vang en niks gevang het. Maar Johannes erken, ons weet dit was nie ons nie. Die net het nie geskeer nie. So wanneer God voorsien, sal jy dit kan hanteer. Wanneer God goed doen, sal jy weer as God. Sal jy soos Johannes die volwassenheid hê om te weet, die Here het hierdie werk voorsien, die Here het hierdie huwelik, die Here het hierdie kind in my lewe gebring. En moenie dat dit jou net te skeer nie. Moenie grootkop, moenie hoogmoedig, moenie self vereer traak. Moenie vergeet waar kom die wonderwerke vandaan nie. Kom ek en jy bid daarvoor, dat ons altyd sal weet, wat ons het kom van U af. U het dit voorsien. En nie laat dit ons grootkop gee nie, dat ons daai nederigheid sal hê om altyd te sê, en die net het nie geskeer nie. Ons weet wie die wonderwerk gedoen. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, so maklik kan ons dink, is ons wat suksesvol is. Dis ons wat groei bring, is ons wat besigheid kan doen, skills het, dis ons wat kan negotiate, dis ons wat vroeg opstaan en laat gaan slaap en effort insit en dis waar die sukses is. Johannes leer ons, die net het nie geskeer nie. En dit is 'n bewys, dit was God wat die wonderwerk gedoen het. En mag ons in ons lewens weet, alles wat ons het kom van U af. En dan sal die net nooit skeer nie. Dan sal die huis nie in mekaar val nie. Dan sal daar nie krake wees nie. Here, help ons om altyd voor U te buig en te sê, dis U wat voorsien, dis U wat vir ons gee. En dan sal ons nette nie skeer nie. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die liefde. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.